Het is belangrijk om al die feiten te ontleed voordat een mens besluit te neem, vooral oor beleggings, rentekoerse en financiën. Top bolle in Nederland het astronomisch in waarde toegeneem en daarna ineengestort. Met Bitcoin op allemaal lippen bekijk ons die geschiedenis en wat het moeilijk oor commoditeite voor ons allemaal kan leer. Kom eens kijken. Ons hoor dikwijls dat te veel van een goeie ding sleg is. Die stelling is bewys gedurende die tydperk 1636 tot 1637 toe een groot deel van die wereld begin besef het dat te gevaarlik kan wees. Selfs wanneer het iets so skadeloos soos 'n tulp behels. Hoewel tulpe reeds gedurende die 1400s ontdek is, was dit eers gedurende die 1630s wat die Nederlanders die mark begin oorheers en wat handel in die nuwe kommoditeit gou 'n statussymbool geword het. Tulpkartels is gevestig en die pryse is gemanipuleer. Een enkele tulpbol in 1625 het vir 'n enorme 3000 gulden verkoop. Dit terwyl die gemiddelde arbeider se jaarlikse loon slegs 300 gulden was. Die gevreesde te het uiteindelik 'n skerp daling in tulpbolpryse veroorsaak en teen die einde van 1637 was die bolle so te sê waardeloos. Talle beleggers het al hul rykdom oornag verloor. 3 jaar gelede, in September 2014, sou 1 bitcoin jou $387 gekos het. Vandag sal 1 bitcoin jou naastenby $4,500 kos. Dit is 'n enorme groei van 137% per jaar in Amerikaanse dollars. Histories het laarisikobeleggers, soos die geldmark, 'n standaard afwyking van 1%. Omsigtige beleggings, soos effekte, se syfer is 8%. En hoë risikobeleggings soos plaaslike aandele ongeveer 19. Gegrond op die verhouding kan 'n belegger wat in plaaslike aandele belê het, of groei van 19% op sy belegging verdien, of hy kan tot 19% van sy kapitaal oor 'n tydperk van 1 jaar verloor. As ons kyk na Bitcoin se prysbewegings oor die afgelope 3 jaar, verhandel dit tans teen 'n standaard afwyking van 69%. Hoewel die beste groei tot op hede 'n merkwaardige 65% in 1 maand in dollar was, was daar ook 'n maand gedurende die afgelope 3 jaar waarin Bitcoin 32% van sy waarde verloor het. Ons hou Bitcoin en ander kryptogeld eenhede dop. Vir meer inligting soos hierdie, lees gerus in Finweek of besoek al webtuiste by www.fin24.com/finweek. Dit is amper tyd om te groet, maar eers die uitslag van hierdie week se Twitter peiling. Hierdie week se vraag was: belê jy in kryptogeld eenhede soos Bitcoin? 18% van julle sê ja, absoluut. 51% sê glad nie en 31% sê ek wil graag. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is volgende week weer terug, selfde plek, selfde tyd. Ek is Ivan Botha. Goeienaand.